Pas op vir die venster, daar raak jy nie deur die venster spring nie. Kom, en wie het die plek wanneer jy hierdie venster spring? 'N Miljoen hier. Jy spring nou. Een sonder hande. Ja. Hey, ek gaan hier vir my ma wys, moenie vloek nie, chom. Ja, ek is swaar. Pas op vir die venster uit. Ek sê jy moenie ek sê jy weer 'n been breek nie. Wat gaan afkom?